teenoor ons, dat jullie geduldig is, ons waardeer het. Dankie, we zijn jullie amazing. Ik was van een lekker aan het was dit niet lekker nie, eerst dit was vir my rarig lekker. Dus so, terwijl jy oppak en gaan sit, ek ervaar sommer net sterk, terwijl ik daar sit en ek kyk vir jou, daar is een salming op jou lewe, daar is een roeping op jou lewe. Ek weet nie wat swat jy, wat doen jy nie, maar die Heer het een plan met jou lewe. En hy het my gevra om het uit te lê. Nee, ek speel, maar die Heer het een plan met jou lewe. Die Heer het een plan met jou lewe, so, daar is erg een salming. Nie net in jou worship nie, maar ek denk die Heer wil jou ontwikkel in geestelike leierskap en selfs prediking. Toch ek deel het sommer net met jou. Is het nie goed om God te ken nie en te dien nie? Julle, as het so bietjie warm is, gaan sit maar daar na by die deur. Ek wil sê, moenie wynkies los nie, want dan gaan dit nie lekker wees. Ek is 'n pastoor, maar ek is 'n stoute pastoor. Julle, ons praat deesdae oor onderskeiding, hoe om 'n onderskeidingsvermoë te hê. En ek wil begin hier vir ons een versie te lees, en dan gaan ons dit vat vandag. Jesus sê hierdie ding, hierdie gedeelte in Matteus 24, hy sê, want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan, en hulle sal groot tekens en wonders doen, om as het moontlik was, ook die uitverkorene stemmes lei. Kyk, ek het dit vir julle vooruit gesê. So Jesus kom en hy praat met sy disciples, en as jy gaan kyk in Matteus 24, 25, praat hy van die eindtye, wat het gaan gebeur in die eindtye. Hy sê, luister, in die laaste dag, gaan baie mense opstaan en baie wonders en tekens doen, hulle gaan amazing goeders kwytraak. Dit gaan mense wees wat talentvol is met praat, dit gaan mense wees wat talentvol is met baie wysheid en insig. En vandag praat ons oor hoe om te onderskei, ons is besig met die hele reeks, en ons het begin met hoe om te onderskei deur die woord, en dan deur die Heilige Gees, en dan deur te kyk na vrug, of na gemeenskap, wat sê jou community saam met jou. Vandag gaan ons praat oor 'n bietjie moeiliker ene, hoe om te onderskei saam met jou leiers, dat jou leiers jou sal help om goeie teologie te bou. Maar sien, soos enige verhouding, het ons vertrouwe nodig tussen mekaar, want sonder vertrouwe het jy niks. Sonder vertrouwe het jy niks. En ons hart as leiers is, laat ons jou sal oprig, so dat jy 'n goeie onderskeidingsvermoë kan bou. Ek hou van Filippense 1, vers 9, hy sê, ek bid dat julle liefde vir mekaar meer en meer sal word, deur dat jylle in al hoe beter begrip en fyn aanvoeling sal ontwikkel. Sien, onderskeiding is iets wat jy moet ontwikkel. Dis iets waarin jy moet groei. Ek weet nie van jylle ouders nie, maar baie keer is my kinders so'n bietjie op 'n kamp gaan, of hulle gaan kuier by pelle, en hulle kom terug, dan vraag ek, het jylle geëet? Ja, wat het jylle geëet? Sweets en chips, en chocolates en donuts. Ok, en soos wat hulle ouder raak, kom hulle achter, weet jy wat, daai is lekker, maar ek gee nie goeie voeding nie. Een volwassen persoon gaan weet, luister, ek was nou stout geweest, ek was saterdag vinnig aan Tygervallei, en toe het ek gauw een dingetje gaan koop, my laptop se charger het gebreek, en ek koop die charger, en toe ek by Krispy Kreme Donut, wat ook al die plek sy naam is voorbij loop, toe ervaar ek die versoeking. En ek kon nie anders is, om toe ek op pad uit is, maar vir my eniekie aanskaf. En mens weet jy moet nie, maar dit is so lekker. Ou het vir my sê, sonde is nie lekker en die lieg vir homself. Anders sal jy dit nie doen nie. Ek sê nie die sonde nie, maar ek weet, oor ek een donut is genoeg vir 'n week. Letterlik, vir 'n week. Die rest van die tyd moet ek goeie voeding insit. Julle, maar partykeer is ons geestelik so afgestomp, dat ons kyk net na ou wat 'n mic vat, en hy sê, hy is 'n pastoor of 'n dominee of 'n ding, en ons dink, hierdie ou gaan die waarheid kwytraak. En die Bybel sê, nee, ons moet volwasse raak. 'n Kind vat net alles wat jy vir hom gee. My broer, my leerde broer, hy wou nie groente eet nie. Maar hy was mal oor een been, as my pa hierdie sondag boutbene vat en middel deurbreek, wat noem mens dit, die murg binnenkant, excuse, die skaapmurg binnenkant, yes, hy was mal oor dit, en dan voer my pa om die murg, en as die murg is op, dan druk hy erkies aan, en een boinkies en pampoen, dan hou hy net aan voer, en as hy wegkijk, dan druk my pa weer een klomp groente, en hy eet lekker groot mond, hy eet alles wat my pa vir hom gee, maar as die erkie in die boord leen, dan wil hy hom nie eet, en snaaks genoeg. As ons klein is, dan eet ons omtrent alles. Ek het laas week een story vertel van my skoonsussie, wat toe sy klein babiekie was, het sy rondgekruip, en sy het alles in haar mond gedruk. En enig toe kry laat, toe sit sy op haar doeke, op haar boukies, met die wurm in die mond. Toe sy bezig met die wurm te kou. En dis wat kinders doen. Hulle kou enig iets wat voor hulle voorkom. En geestelike volwassenheid is belangrik, julle.
Jy moet geestelik volwassen raak. Jy kan nie net elke ou wat 'n mic vat en uit die Bybel het lees, net vat en EP het en sê, luister, hierdie is great nie, hierdie is goeie teologie, hierdie gaan lewe stig by my nie. Ons moet kyk na die vrug. Wat lewer hierdie teologiese vrug op? Ons moet kyk na ons gemeenskap. Wat doen God binne in ons kerkgemeenskap? Wat is waar volgens die woord van God? En ek kan nie net een skrifie uitlig uit die Bybel uit nie. Ek moet na die hele skrif kyk. Ek moet die Bybel toelaat om homself te interpreteer teenoor my. Want baie keer as ek Bybelstukkies lees, dan klink dit kontradiktie. Ek lees hierdie Bybelversie en dit klink of hy iets anders sê as hierdie Bybelvers. Het jy al dit tegekom in die Bybel baie keer? Al wat jy moet doen is jy moet na daai twee dieper gaan bestudeer en by mekaar uitbring en dit is die teologie wat jy gaan bou. 'N Simpel voorbeeld wat ek altyd maak, vergewe my, is dat ons word nie gered uit dade nie. Jou dade red jou nie. Dis genade van God. Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Hy praat hier van ons word gered uit genade uit. Dis nie uit dade uit nie. Nou kan ons baie reken. Nou eef my vriende, hy slaap nou by 'n girl en hy rook nou en alles en ek sê vir hom, "Wat gaan jy aan?" Hy sê, "Ek word gered uit genade." Weet dan hy sê Paulus op 'n stadium, ons kan nie meer sondig nie, want die sonde doen is dit binnekant my, dis nie ek nie. Hy vat daai hele ding. Nee, ek ken 'n boom aan sy vrugte. As jy waarlik gered is, sal ek dit sien aan die vrugte. Ons sal ken 'n boom aan sy vrugte. Jy weet daai is 'n piesangboom en daai is 'n appelboom en jy sien hom. En wanneer jy nader kom, dan kan jy kyk na die vrug of het gesond is of nie gesond is nie. Niemand van ons gaan ongesonde vrug eet nie. Ons wil gesonde vrugte eet. En die laaste vandag is, wanneer ek teologie bou, deur al hierdie stappe gegaan het, dan kyk ek na my leiers. Wat sê my leiers vir my? En hierdie is 'n moeilike ene. Want wanneer ons begin praat oor leierskap, dan begin ons praat oor onderdanigheid. En dan kom ek lees ons verder, hier is Filippense 1 vers 10. Dit sal julle in staat stel om die dinge te onderskei wat regtig saak maak. Dit sal julle ook help om skoon en onberispelik te lewe tot op die dag wanneer Christus terugkom. Vers 11. Dan sal julle hele lewe vol wees van die goeie gevolge van julle gehoorsaamheid aan die wil van God. Goeie gevolge wat Christus Jesus bewerk het. God sal daarvoor geëer en geprys word. Daarom hy sê, luister, jy moet goeie oordeel hê. Jy moet 'n onderskeidingsvermoë kan hê om reg van verkeerd te kan uitkies. Ons leef tans in 'n wêreld julle, soos 'n smartie boks. Daar is nie meer reg en verkeerd nie. Wat voel jy lus om te doen? Doen dit. Solank dit jou goed laat voel en solank dit reg is vir jou, kan jy maar voortgaan en dit doen. Al kom dit ander mense te na, al kom dit jou vrou te na, al kom dit jou man te na, of jou kinders te na, dit maak nie saak nie, solank jy net goed voel. Solank jy net alright voel binnekant jouself. Net is wat godsdiens baie keer doen. Ons lees goeters van Hebrew roots en allerlei goeters, en my Shabbat hou en miskien hou van julle die Shabbat. Ek wil net vir jou hierso sê. As jy die Shabbat hou volgens sy reëls, dan moet jy die hele wet gehoorsaam. Ek kan nie net 'n deeltjie van die wet vat en die ander nie. Dit is goeie beginsels van Shabbat. Maar ons leef in 'n nuwe verbond. Ons leef nie onder die wet van die Shabbat nie. Ons leef onder die wet van jy moet rusdag hê. Maak saak wat se dag dit is nie. Jy moet ergens vir 24 ure rus by God. Vir tyd spandeer aan jou verhoudings met jou vrou, met God en met jou kinders. Moenie Judaïsme gaan meng met Christendom. Ons staan onder die nuwe verbond. Ons word nie besny fisies nie, ons word besny van hart. Die wette van God leef nou in ons hart en hy word vervul deur liefde. Waar in die Ou Testament word vervul deur dade. En dis waar ons volwassenheid begin kry en die Bybel bestudeer, sodat ons die Bybel reg kan sny en kan reg toepas, want ons soek goeie gevolge op die einde van die dag. Julle swak teologie maak Christendom kragteloos. Dit sit nie krag in Christendom. Goeie teologie sal krag gee tot Christendom. Dit sal 'n impak hê in mense se lewens. Dit sal hou verhoudings versterk. Dit sal groei bring in mense se lewens. Op die einde van die dag, die belangrikste gevolg wat ons soek is, ons wil hê God moet aanbid word en geloof en geprys word. So goeie teologie maak dat mense gefokus raak op God. Ek wil vir julle lees Hebreërs 13:17. En Paulus kom nou by hierdie punt uit, want hy sê luister. Ons het leiers in ons lewens nodig. Julle voorgangers hou wag oor julle lewe en moet aan God rekenskap gee. Wees gehoorsaam en onderdanig aan hulle, want dan sal hulle hulle werk met vreugde kan doen en nie kla nie. Anders het dit vir julle geen nut nie. Dis een van daai skriffies wat se mense so bietjie laat ongemaklik sit. Ek sit baie keer met huweliksberadings. Dan sê die vrouens my, "Grr, ek kan nie onderdanig wees aan so 'n man nie." Niemand kan onderdanig wees aan so 'n man nie. Ek wil nie vra wat se vrouens voel so nie. Hou jou hand af. OK. Maar is jammer om dit te hoor. Want wanneer ons na onderdanigheid kyk, dan sien ons hierdie slegte ding. Ons sien iets van ons wat weggeneem word van ons.
Maar het is niet zo, nie. Ik geef veel illustratie, geen nieuwkind. Ach, John, kan je geef mij daar twee sielemoende brengen? Sorry. We gaan veel illustratie maken. Ons denk baie keer, onderdanigheid is een slechte ding. Dis iets wat iets weerhou van ons. Maar onderdanigheid, julle, ons allemaal moet de geest van onderdanigheid dragen. Zelfs ek, in Kleis Christen. Zelfs Pastor Steve Merrill, wat ons president van Every Nation is. Wat 4000 kerken onder hom het. Wat de kerk gebouwd in die Filipijnen van 100.000 lidmate. Zelfs hij moet onderdanig wees. Ons allemaal dragen die geest. Dit is niet voor vrouwens nie. Dit is niet voor kinders nie. Teenoor hulle ouers nie. Dit is niet voor die gemeente, teenoor hulle leiers nie. Ons allemaal dragen die geest van liefde. Die geest van liefde is een onderdanige geest. Dit is een leerbare geest. Dit is niet een beter wetende geest. Nie. Die probleem is, julle, wanneer je niet meer toelaat dat mensen voor jou kan zien wat verkeerd is in je leven, dan is je op een eiland en raak je op een gevaarlijke plek. We zien het keer op keer, waar pastoren vooral, hulle begin afsnijden, hulle raak so heilig, hulle raak so vol bybelkennis, dat niemand meer een inspraak in die pastoorse leven heeft. Dit is hoofsakelijk waar pastoren begin val. Eerste vraag wat een vrouw, hoe gaan het met je vrouw en meneer? Gaan niet goed, nee. Pastore, hoe gaat het met je vrouw en met mensen? Was daar mensen wat vir jou gesê het, wat om te doen? Nee, ek het nie meer nie. Ek was die topshot. Jy is op een gevaarlijke plek. Jy is op een moeilijke plek. Daar moet een plek wees, waar je vrouw vir jou kan sê, my liefie, wat jy nou doen, maak jy droog. Hou op om het te doen. Daar moet een plek wees, waar vrienden in jou leven kan sê, luister, jy praat niet zo met jou vrouw. Jy doen dit nie. Wat doen dit, wanneer mensen met mij praten, mij corrigeer? Dit breekt mijn hoogmoed af. Dit breekt mijn trots af. En dit is een goede ding voor jou. Dit is niet een slechte ding voor jou. Jij kan nooit te veel nederig wees. Nie. Nooit. Maar je kan altijd te veel trots wees. Altijd. God zoekt ons nederig. Hij zoekt ons soos klei. Hij wil kan werk met ons. Maar wanneer je de hele tijd skopt in God, en wanneer je de hele tijd skopt in zijn processen met jou, en sy die leiders wat hy oor jou aangestel het, dan skop jy die groei in jouself. Sien, die mens wat gelukkig is, is die mens wat toelaat dat mensen praat in sy leven. Wanneer ek met iets aankoop, wanneer ek een groot financiële besluit moet maak, dan het ek een paar mannen wat ek bel. As van die ouderlinge in ons kerkgroep, Floris, Floris is een van die eerste huis wat ek bel. Florie, ek wil een nieuwe kar koop, ek wil een nieuwe ding doen. Wat sê jy van dit? Dit maak my vulnerable. Dit maak my vulnerable. Hierdie oukie is vulnerable maar in een verkeerde manier. Ons het sy skil afgehaal, sy beskerming afgehaal. Hierdie het nog sy beskerming. Hierdie het nog sy beskerming. Wat gebeurt met beskerming is, wanneer jy nog toelaat, laat mense in jou leven in praat, bou jy een beskermingsmembraan, wil ek amper sê, vel, skil, rondom jouself. Wanneer die moeilike tye kom, gaan jy drijf. Jy gaan nie sink nie. Maar wanneer jy jou skil begin afskil, wanneer jy sê, weet, ek het nie nodig dat mense mee met my praat nie, ek het nie leiers nodig, wat vir my preek en vir my sê, wat ek verkeerd doen nie, dan haal ek die skil af, ek haal die membraan, die beskermingsmechanisme wat God vir jou gee. Vrouwens, ek wil het vir jou sê, wanneer jy sê, ek kan nie meer onderdanig wees aan die wat God ook in my aangestel het nie, as jy bezig om jezelf te skil, en jy maak jou vulnerable op een verkeerde manier, en die kan nie drijf nie, die sink. Daai sink altyd. Ek het nog nooit een sielemoen gesien hang in een boom sonder een skil nie. Nog nooit nie. Het jy alleen gesien. As het is, was daar seker een aapie ergens in die boom. Maar hy kom nie normaal weg so voor nie. Ons is nie gebou om op ons eie te leef nie. Jylle. God het jou nie so gebou nie. Jy is nie van natuur so gemaakt nie. Jy het jouself so gemaakt. Deur keuses wat jy gemaakt het. Weet jy, maak ons self so? Leiers het my seer gemaak. Kerke het my seer gemaak. Kerke het goed as gedoen, wat my seer en vulnerable gemaak het. En dan sê ek vir myself, my man het my seer gemaak. Ek het nie meer een man nodig nie, of dat erge dinge met jou gebeur toe jy jong was. Van mans af. En jy besluit dat mans is van die hel af. Jy het jouself ontbloot. Jy het jouself geskil. Jy sal nooit geluk vind in die lewe. Ek praat van ware geluk. Ek praat van een ware vrede. My raad in jou is, hou jou skil op. Hou jou skil op. Wees vulnerable. Wees nederig. Wees leerbaar. Laat toe dat leiers in jou leven inspreek. Wanneer ons besluit wie preek in hierdie gemeente, dan vra ons hierdie vraag. Is hy lief vir Jesus? Is hy volwassen in sy theologie?
is jy onderdanig ergens aan leiers, hy of sy. Ek wil weet, is daar iemand wat in jou leven inpraat? Hulle sê, moet nie een generaal volg, wat nie vol snijmerke en letsels is nie. Want jy weet, hy was al in die oorlog. Hy het nie toegelaat dat sy wonde om siek maak en dood maak. Hy het toegelaat dat die letsels gezond word, dat hy kan wys, ek was in die oorlog, maar ek is beter aan die kant uit, ek is sterker aan die kant uit. Volg leiers, wat al teleurstelling gebring het. Mense wat al teleurgestel is en seer gemaakt is in kerke en gebounce back en sê, ek vergewe, ek spreek vry, die mense raak altyd sterker. Van nie genoeg, die persoon wat uitstap en sê, nou snij ek my af, hulle raak bitter, hulle raak nie beter nie. Mense gaan jou seer maak, julle, ek het my seerste gekry al in kerk. Ek het my seerste gekry al in kerk, as 'n senior leier. Ek het om het paar keer met vrienden in die kerk gestap, een pad gestap, disipelskap pad, dan stap ons diep paai. En een oogend, toe krijg ek net een WhatsApp, ons is uit die kerk uit. As ander kerk, kerk ek gee nie om as jy waai na ander kerk, dit is nie probleem nie. Maar tenminste, vuis my net, en sê vir my, wat het ek verkeerd gedoen? Tot vandag toe kon ek nog nie meer die persoon gesit het nie. Dit sny seer. Ek is lief vir mense, ek gee om vir mense. Ek hou daarvan om met mense te werk en te sien, ons het 'n goeie siels, vriendskapsband. En as jy dit net sny, was dit nie lekker vir my as 'n pastoor nie. Dan krijg ek seer. Wat gaan ek nou doen? Gaan ek nou ophou mense disipel? Gaan ek nou ophou mense toelaat na by my hart? Ek kan nie. Dan moet ek bedank. Dis my job hierdie. My job is om die hele tyd seer te kry. Ek praat enig met Floyd Beklang. Hy leef vandag in die bed. Hy is verlam. Of hy het breinsiekte opgetel. Maar toe hy nog actief was, sê hy vir my kers nou, ek gaan elke vrijdag op die strand, dan sê ek, Here, wie moet ek vergewe? Wie moet ek vryspreek? Wie moet ek weer vertrouw? Wie moet ek weer toelaat daar by my hart? Dit is moeilik. Dit is moeilik. Weet jy wat doen ek met die mense wat net wegraak? En kwaad partyke by ons wegraak hier by die kerk? As ek om in die straat sien, dan vloek ek om en ek nor. Ek kyk ander kant toe. En ek sê hoe sleg sy nuwe kerk is. Julle anders wat doen dis, slegte vruggies. Maar ons doen dit, julle. Ons doen dit samen. Want iemand, een van jou kliënte het jou seer gemaak, en nou maak jy hom sleg. Weet jy wat doen ek? Ek probeer soos Jesus weer, ek sukkel. Ek loop oor kan die pad, en ek gaan groet hom. En ek kyk om in sy oë, en ek vraag Jenny, hoe gaan met julle? Is julle ingeskakel by 'n kerk? Gaan het goed met julle gees? Want ek glo dit is wat Jesus sou gedoen het met my. Sien, ek stel vir Jesus keer op keer op keer te leer. En elke keer as ek opstaan en kyk terug, dan staan hy daar. Ek bly lief vir jou, ek is daar vir jou. Dit is wat my leier met my doen. Ons het leiers, ons het mense nodig, wat vir ons sê, die magtige Paulus, wat 13 boeke van die Nuwe Testament geskryf het, wat de hordeskerke geplant het, toe hy tot bekering gekom het, toe sê die Here vir hom, ga na Reguitstraat toe, in Damascus. Nee, Niel, dis mos nou reg, Reguitstraat in Damascus. En Ananias gaan vir jou vertel wat jy moet kom doen. Jy gaan nie weet wat om te doen, hy gaan vir jou vertel wat om te doen. Dit is goed vir jou, dat mense jou vertel wat om te doen. Partyke het my kinders, hulle so klein as, papa, jy moet dit nou nie eintlik so doen nie. Jy moet dit nou so doen. En dan is ek, maar wie is jy, jou klein snotkop? Of, ek het dit nooit gesê nie, maar ek het partyke gedink. Nee, ek is nederig genoeg, om selfs wanneer ek kind vir my die waarheid gee, te vat. Ek vertel volgend vir die voorbidders een story. Een pastoor het een dag, hulle kerk het hulle die kultuur gebouw, dat hulle kinders toelaat om te bedien. So, hulle het gelijk om as kinders profiteer, en as kinders goeders kwijt traag geestelik oor mense. Hulle het mense, kinderkies toegelaat om bediening betrokken te wees. Daar was een klein dochterkie waar die altijd na die dienst na die pastoor toe kom en sê, pastoor, pastor in Amerika, on the preach. Dan denk hy, okay, dis great, maar hier is baie mense. Ek weet nie of ek het preekstoel vir jou gaan geef. Maar sy hou aan elke sondag, pastor, I want to preach. Toe die nacht doog hy, wee wat, nou gaan hy van hem in die kerk. En hy bring een stoel, en hy sit hem achter die preekstoel, en hy sit die dochterkie op die stoel, en hy sê, right, preach. En sy sê die volgende, pray, listen, obey. En dan gesit sy. Pray, listen, obey. Uit die kindse mond uit. En hier raak die kerk stil. En hier die pastoor sy wind is uit om uitgeslaan. Hy doog hy gaan van hem.
kom maar Ragie sy woord van God. En het vader soms sy hele thema vir die Sondag. Kan ons leerbaar wees? Ek is selfs leerbaar met my kritisie. As mense waai ons kwaad vir my, in die kerk, dan vraag ek altyd die vraag, wat doen ek verkeerd? Vertel vir my. Want as ek kan hoor wat ek verkeerd doen, dan kan ek het regstel. Dan kan ek beter word. Partykeer is het net onbenullighede en sommer net nonsens. Dan sny ek het af. Ek vat nie wat die myne moet kom nie. Maar ek wil een slim leier wees. Ek wil weet wat doen ek verkeerd, dat jy my kan help. Ek is nie bang julle vir verskil nie. Ons dink baie keer in die kerk ons mag nie verskil nie. Ons moet verskil. Ek en my vrou verskil, konstant. James, beloof jy, jy gaan het sien. Jy gaan ook verskil met jou vrou. Jy smile vir my nie. Jy gaan verskil van jou vrou. En jou vrou gaan verskil van jou. En baie keer weet ek sy is reg, maar is so moeilik om vir te sê, jy is reg. Dit is so vrek moeilik. Hoekom, André, ek weet nie. Want ons mans is gebou met trots. Maar jy elke keer, wanneer ek jy knie buig, en ek sê liefie is reg, ja, dan vul vreugde my hart. Nie happiness nie. Daar is een verskil tussen happiness en joy. Happiness is kortsigtig. Happiness is, my omstandighede is kry, dan is ek happy. Verander my omstandighede, dan is ek sad. Verander my omstandighede, dan is ek happy. Dit is sulke wawel christene, sulke golf christene. Joy of the Lord gives me strength. Dit is wie wat Jesus het aan die kruis gehang. Nie met happiness nie, maar met joy. Hoekom? Want hy het Godse werk gedoen. Onderdanige bring my in Godse werk. Dit geef vir my a joy. Sien, hierdie verhouding van leiers wat vir jou sê, wat moet doen, wat jy nie moet doen nie, is soos a dans. Liefie, kan jy gaan gooi na toe kom? Yes, maar jy lyk mooi vandag. Maar, ek wil nie gaan vir julle ietsie, ek het nou kabels, ek staan die kant. Ek hou nie van dans, baie nie. Na die eerste draai, dan hak my jip uit, dan kan ek nie meer verder dans. Maar dit is altyd my verskoning, man, ek gaan met jou dans. So as ons dans, hierdie is een ritme. Hierdie is as partijke maak ek grapjes met dan, dan dans ek so. Dan werk dit nie. Jy kan maar gesê. Een dans is, iemand moet lei. Iemand moet lei. Ek is nie baie goeie danser nie, so ek lei met my min wetendheid en min skill, lei ek die dans, maar ek moet lei. Het is die selle met leiers, met mense wat inspraak in die lewe bring. Iemand lei vir die oomblik. Iemand sê vir jou, luister, nou gaan ons links, nou gaan ons rechts. Ga net saam, dan werk die dans. Dan werk die vertrouwe, dan werk die verhouding. En het mag dalk net jou lewe red. Ek het al so baie keer julle by mense gesit en ervaar ek Godse geest praat met my. Godse geest sê vir my iets rondom iemand. En wat ek doen gewoonlik, as die Here vir my iets begin uitwijs in iemand sy leven, dan bid ek dier het, ek sê, Here, ek wil net seker maak, dit is nie Christo nie, dit is nie my agenda nie, dit is die Bybelse agenda, dit is die agenda om vry te maak, om hierdie persoon leven te bring in hom. Dit is wat goeie kritici doen, en opbouwende kritiek, dit maak jou beter. Ek luister na mense wat sê, Christo, ons maak droog. Maar ons doen dit en dit. Ek luister na die mense. Ek hou nie baie van as mense sê, julle doen dit nie. Jy is mys deel van hierdie kerk. Jy is mys deel van hierdie gemeente. Dit is mys ons. Dit is nie ek wat iets verkeerd doen nie. As ek iets verkeerd doen, dan doen jy iets verkeerd. Dan moet jy my kom help, want jy wil nie deel wees van dit nie. Sê, as ons moet hierdie begin anders doen. Ek sien baie keer in jou leven, jy doen dit en dit en dit. Maar maak my beter. Check net jou gees. Dan begin ek bid vir hierdie persoon. En dan gaan sit ek by hierdie persoon. En dan het ek Godse agenda. Om die lelik of die sleg uit te haal, so dat jy kan beter word, so dat jy kan bloem. Dit is coaching, dit is mentorskap, dit is discipleskap, op sy beste term. Discipleskap is niks anders as verhouding nie. Niks anders as verhouding nie. Dit is al wat discipleskap is, dit is om mense te disciple, is om mense lief te hee. Is om in mense te glo. Is om as een klein groep leier daar te sit, en na jou mense voor jou te kyk en te sê, Here, hoe kan ek elkeen van hierdie mense help, om te groei? Discipleskap is nie een groep nie, julle. Discipleskap is nie een boekie nie. Dis nie dit nie. Discipleskap is genuine liefde, vertrouwe, verhouding met mense. So dit mooi is jy weer vir my sê, ek wil nie disciples maak. Want dis een pa van een huisgesin, dis waar het begin. Verhouding, vertrouwe, liefde. Is om die beste uit hulle uit te bring. Is om hulle te corrigeer met een liefdevolle hart.
met 'n hart wat wil net wil pak slaag gee nie. Ons wil nie altyd hoor wat leiers ons sê nie. Maar baie keer, dan sit ek met daai mense, paar jaar later, dan sê my Christo, ek wens ek het na jou geluister. Dan is dit vir my so sad. Hoekom was jy toe te trots? Die Here moes jou eers bietjie brei. Jou kop teen 'n paar bome laat stamp voor jy begin rustig raak het. Julle moenie trots wees nie. Bly nederig. Hoe ken jy 'n goeie leier uit? Want dit is belangrik dat jy nie dat jy 'n goeie leiers toelaat om inspraak in jou lewe te hê. Leiers wat genuen lief is vir jou. Hoe ken jy 'n goeie leier? Ons kyk na Jesus. Wat het Jesus gedoen? Wat hy gesê Johannes 10 vers 11, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. 'N huurling is geen herder nie. Dit is nie sy eie skape nie. As hy 'n wolf sien kom, los hy die skape en hardloop weg. En die wolf vang die skape en jaag die trop uitmekaar uit. Hy is 'n huurling en bekommer hom nie oor die skape nie. Ek is die goeie herder. Ek ken my skape en my skape ken my. Hier is die leiers wat ek toelaat in my lewe. Dis leiers wat ek weet genuen lief is vir my. Leiers wat ek weet hulle sal hulle lewens vir my opgee. Leiers wat ek weet wat bid vir my. Ek het daai mentors in my lewe. Roger Pees en Pastor Kevin York van Amerika. Ek het 'n paar van daai leiers, selfs my eie broer is 'n mentor met tye in my lewe. Dis ouens wat ek weet, hulle sal wêrelde draai vir my. Hulle sal hulle lewens af lê vir my. Dis 'n goeie herder. As jy baie mense wat slim lyk like en 'n mic vat en goeders begin preek, hy hoor nie oor jou nie. Hy's apostel. En hy wil sy titel bou. Hy wil sy ego bou. Dit is sy agenda. Sagien is nie om die kerk op te bou nie julle. Julle sien hulle hier in die dorp inkom. Dis bewaare, dis boeke en dis allerlei goeders wat hulle klits kwyt raak. Hulle los mense confused na die tyd. Hulle het nie worry oor die skape nie. Hy kom hier is bietjie 'n audience vir 'n dag of twee. Dan vaai hy na die volgende dorp en na die volgende dorp. Nee, almal is huurlinge nie. Daar's van hulle wat amazing is. Maar die meeste van hulle wil nie submit eers aan 'n leier nie. En hy kraak net goeders kwyt en niemand kan hom korrigeer oor sy teologie wat verkeerd is nie. Niemand nie. Maar niemand sê vir hom wat om doen nie, want hy het God gehoor vir homself. Dis hoe Mormone begin het. Dis hoe die Moslem geloof begin het. Toe 'n perd begin besef het, luister, ek is die top notch. Ek is reg onder God. Boek in die Bybel selfs. Daai is jou moeilikheid. Ek my mense in hierdie kerk om te kom preek, as ek weet hulle is submissive erns. Is erns mense wat vir hulle korrigeer, vir hulle goeters kan sê wat hulle nie wil hoor nie. Ek nooi daai mense. Want ek gee nie net om wat se waarheid jy preek nie. Ek wil hê die mense met die regte gees ook optel. En baie keer sê mense die regte goed is, maar die gees is verkeerd. Die gees is nie onderdanig nie. Die gees is nie submissief om te hoor wat mense sê nie. So wanneer jy die woordjie onderdanig hoor, moet jy die volgende hoor. Dis beskerming vir jou. Dis goed vir jou. Dis wat onderdanig beteken. Onderdanigheid vat nie iets weg van jou nie. Dit bring beskerming. Maar maak seker jy volg die regte leiers. Leiers wat bereid is om hulle lewens oor te gee en vir jou te gee. Volg daai leiers. Leiers wat regtig vir jou lief is, wat regtig bekommerd oor jou is. Volg daai leiers. Ek weet nie of ek daai leiers en nie daai leier is en ons glo ons is. En ons maak ook foute, julle. Ons maak baie foute. Ek moes al baie keer die telefoon oproep, telefoon vat en vir mense bel en sê hoorie, sorry, my houding was nie reg nie. Ek het nie die regte ding gesê nie. Ek soek leiers wat nederig is. Wat bereid is om jammer te sê wanneer hulle foute gemaak het. Vir die mans in dieselfde wat vir my geld tel vir al die mans wat vandag hierso sit. As jy nie kan erken dat jy foute gemaak het in jou vrou nie, dan jy te trots. Dan moet jy jou houding verander. Want dis nie die houding van Christus nie. Daar's kere wat jy moet vir jou vroutjie sê, lief, jy is reg, ek is verkeerd. Ek is wel die leier, maar saam is ons 'n span wat lei in hierdie huisgesin. Dis nie net ek nie, jou vrou lei saam met jou. Neil is my toe hy sien leier in hierdie gemeente. Hy's reg onder kom my. Ek bels alles deur Neil in hierdie gemeente. Ons lei saam. Dis nie net Christo wat 'n besluit maak nie. Ek het ouderlinge wat saam met my govern in hierdie gemeente. Julle dis goed vir ons. Ek is bang vir daai one man show ouens. Dit gaan als net oor hom. Ek kom eendag in 'n kerk in Nederland. Ek wil nie kerke afbreek nie, maar kom in hierdie kerk en hulle sê ons wil net vir eers vir pastor so en so en so en so eer en onder en alles. Dit gaan oor pastor hierdie heeltyd deur die hele preek en ek is van lewe lank. Waar's Jesus in hierdie hele storie? Gaan nie net oor 'n leier nie, julle. 'n Ware leier, jy sal reg deur hom kyk. Jy sal net God sien. Dis 'n ware leier. Ware leier gaan nie oor my ego nie. Gaan oor Jesus se ego. Ek is hier om te dien. Dis leierskap. Ek is hier om te dien. Ek sê my lewe neer te lê vir julle. Vir julle bekommerd ek my op die stadium. Julle moet vir my bid oor ons gemeente.
Want die gesiggies wat ik voor die laatste jaar nog glad niet gezien heb. Dan leek op my bed die oog en ek bid vir hulle. Die Heere bring hulle gezegd, ek het nie eens hulle telefoonnommers nie, dan begin ek net bid vir hulle. En ek weet nie hulle is ook daar. Ons praat die hele tijd. Ons, hoe gaan ons die mense trek in die kerk? Want corona sit bietjie in die kop op die stadium met van die mensen. En ek weet, as mense wat regtig gezondheidsissues het, wat nie kan kom nie. Maar as baie mense wat die lijmste verskonings het, en ek praat nou met julle daar oor die huis, ek is baie lief vir julle, maar ons julle met bietjie hiernatoe kom. Mia het vanoggend vir my gesê, terwijl ek al gesê het, Christo, die Heer het vir jou woord gegee, moet op net so preek. Dankie Mia, ek preek hom nou net so. Baie lief julle, wat julle pak slaag gee, ek soek julle hierso, ons mis julle. Ons mis mense, ons is lief vir mense. Julle om goeie onderscheidingsvermoed te hee, het ons al hierdie stappe nodig. Jy kan nie die eerste Bijbelversie uitplik en nou theologie begin bou nie. Dat is een proces. As jy van die preke gemis het, wil ek jou aanmoedig, het is op YouTube, gaan kyk het vir jou. Ons maak seker, ons raak volwasse. Dat is een plek wat ek vir my kinders so vertrouw, dat ek vir hulle sê, eet wat jy wil, ek kan het eerlijk van my dochter sê, sy eet gezond. Ek kan vir haar sê, sy sal gaan op vakantie, want ek weet jy gaan gezond eet. Maar ja, net twee manne moet ek partij keer nog so bietjie, nie so baie sweets, hy skit sy kop vir my. Waar is die plek, waar die gemeente verantwoordelikheid vat vir homself, en dit sê, ek gaan groei. Ek gaan groei in die Here, ek gaan groei in die woord, maar ek gaan goed groei, ek gaan gezond groei, en ek gaan toelaat, wanneer ek verkeerd is, wanneer ek twyfel oor die theologische ding, het is my so lekker as mense my bel, en sê, Chris, ek stoei met die ding, help my, ons sit in die koffie drink, en ons stoei saam dier het, sê, ek is reg en jy is verkeerd nie, ons stoei saam dier het, het is wat het moet wees, het is een dans, het is een ritme, wat ons moet vang, moet nie sleg kyk na onderdanigheid nie, vrouwens, het is een goeie ding, en as jy seer gekry het, vergewe, kom vry, kom skoon, gaan klim weer onder jou man in, of as Heer jou bring by 'n ander man, onder 'n nuwe man in. Maar wees onderdanig. En dis Godse gees, dis Jesus se gees. Die wel is gees, is hoogmoedig, is trots, niemand kan in praat in sy leven nie, hy vergewe nie makkelijk nie, dis die wel is gees, het gaan oor hom. Hy beskerm die hele tyd, hy het mure, die hele tyd wat hy bou om sy hart. Het is nie ons gees nie, ons gees is die gees van liefde. Ons is bereid om seer te kry. Ons is ok om seer te kry. Ons gaan vergewe en ons gaan bounce back. En dis die spiere wat ons gebou het. Amen. Ek glo dis Godse woord. En ek glo wanneer ons het reg toepas, dan bring het ons in een regte verhouding met die Here. Dit laat liefde groei, dit laat karakter groei. En ons vind vrede en vreugde in die Here. Amen. Kom ons maak toe. Here, dankie dat ons vanoggend na u woord kan hoor, Here, en kan luister, en kan weet, Here, u woord is waarheid. Here, wanneer u woord bietjie sny in ons, en bietjie skaaf in ons, wat nie so lekker is nie, dan weet ons, Here, dit sal 'n goeie vrug produseer. Here, u besnoei dit wat reeds vrug dra, sodat dit meer kan vrug dra. Here, u bemes die goeie boom, u werk aan sy wortels, sodat hy beter vrug kan produseer, Here. Here, help ons om volwasse Christene te wees, wat sorg dat ons goeie geestelike voeding inneem, elke dag, tydens Bybelstudie en tyd met u, na goeders wat ons na luister. Here, help ons om nie na elke gees wat net preek te luister, maar help ons om 'n onderskeidingsvermoë te hê, om die goed van sleg uit te ken, om goeie teologie wat opbouwend is, uit te ken van slegte teologie, wat godsdienstig raak en dood is, Here, wat geen vrug en krag oplewer in mense se lewens en in die community se lewe nie. Ek wil bid, Heilige Gees, in hierdie kersttyd, Here, dat ons u sal celebreit, dat ons goed sal rus, ons familiebande goed sal optel, mekaar sal bemoedig en inspireer, Here, en sal groei tot volwassenheid in u, en tot liefde in u, Here. Ek spreek seën oor ons gemeente, Here, dat u liefde en die goedheid en die guns oor ons sal wees, Here. Dat ons lekker sal uit is, en volgende jaar sal terugkom, vars, vol energie. Here, ons wil u asseblief mooi vra, laat 2021 net bietjie beter wees as 2020, asseblief. Stop hierdie virus, Here. Smoor hom, asseblief, Jesus. Seën ons besighede, Here. Seën ons dorp, Here. Seën ons land, Jesus. Here, laat u lig skyn in ons land, Here. Ek bid, Here, vir al ons besigheidsmanne wat verantwoordelik is vir salarisse, Here, geef hulle kreatiewe maniere. Mense wat hulle werke verloor het, Here, geef hulle kreatiewe maniere om nuwe besighede oop te maak en te begin, Here. Help ons as 'n Christen gemeenskap om te prosper in hierdie moeilike tye. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Julle baie seën vir julle.